hierdie week wil ek met jou praat oor Jeremy Breno. Jeremy Breno. Nou, Jeremy Breno het in New York op 'n Sondagmiddag in Julie 1994, hy was 16 jaar oud, toe hy besig om golf te speel saam met 'n vriend. En hulle sê hy was 'n goeie golfspeler gewees en hy het vir sy hoërskoolspan gespeel, maar op hierdie dag op die 5de puitjie het hy nie 'n goeie hou geslaan nie. En wat hy toe doen is, hy vat toe sy stok en jy sien die staal shaft, né? In daai jare het hulle mos net staal shafts gehad. Selfs vir jou drywers en jou houte het hulle net staal shafts gehad en hy vat toe sy stok, sy hout en hy slat die bankie by daai puitjie. En toe gebeur 1 uit 'n miljoen tragedie. Is die shaft snap en die deel wat snap skiet terug en hy's dwars deur sy hart. Kan jy dit imagine? En ek vertel dit vir jou, soos ek sê, elke week gaan ek begin met 'n ander een, net om jou te herinner dat nie een van ons weet wanneer is ons dag of tyd nie. Dit gebeur elke dag reg oor die wêreld op die onwaarskynlikste maniere, en ek het nou maar net, toe ek sy storie lees en ek sien 1994, toe probeer ek nou maar net gou vinnig uitwerk, hy was 16, hoe oud sou hy vandag wees? Hy sou vandag 48 wees. Is hier iemand vandag wat 48 is? Rondom 48? Dan gaan baie van julle ouer mense hier by 60. Maar dink aan, so hy so amper so oud soos as jy rondom 48 is, hy sou rondom jou ouderdom gewees het. Maar hy is nie, want hy's dood op 16. Niemand van ons weet wanneer daai dag van ons kom nie, wanneer ons gaan klop aan daai deur nie. En daarom moet ons gereed wees. Maar mens kan nie gereed wees as jy lewe met vrees vir die dood en jy wil wegleef van dit af nie. Ons moet na dit toe leef en weet, ons almal is op pad. Maar hoe leef ek met daai conviction? Hoe leef ek met daai boldness vir iets wat tog nie mooi is nie, iets wat my tog hartseer maak? Hoe moet ek daaroor dink? En familie, dis interessant as jy nou kyk, Morgan Freeman, die goeters wat hy doen, en hoe hy na convicts toe gaan, om vir hulle te sê, kyk, weet wat jy gedoen het, maar hoekom het jy dit gedoen? Hy wil uitkom by, hoekom is daar sleg in die lewe? Hoekom is daar uiteindelik die dood? En daar's net een plek waar jy daai antwoorde kry, en dis in hierdie boekie. Dis in hierdie boekie. En elke week maak ons hom oop, en ons soek vir wysheid en perspektief. Daar's nie altyd maklike wit en swart antwoorde nie, maar ons perspektief. Ons kan perspektief kry en ons kan wysheid kry by die Heilige Gees oor die dood, wat vir jou daai boldness en daai conviction gee. Daai aha, net daai iets, daai vrede in jou verhouding met die Here, al is die dood 'n realiteit. As jy jou Bybel hier het, dan wil ek jy moet vanoggend oopmaak, daar in die begin weer by Genesis 3. By Genesis 3. Vanaf vers 17 gaan ons na kyk. As jy nie jou Bybel hier het nie, dan is jy welkom saam met my te volg op die skerm. En ek sê dit nie meer elke diens nie, maar ek sal jou encourage. Ek wil jou encourage om jou Bybel saam te bring. Ek love dit om te sien as mense in hulle Bybels highlight, merke maak, en dat mense besig is met hulle Bybel, want iemand wat besig is met hulle Bybel, weet ek, is besig met Jesus, en dit is tog wat ek hier probeer regkry, is om mense te help om besig te wees met Jesus. So, as jy volgende week sal onthou, sal ek dit waardeer. So, ons begin by vers 17 van Genesis 3, en het sê die volgende: vir die mens het die Here God gesê, omdat jy na jou vrou geluister het, en geëet het van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet, is die aarde deur jou toedoen vervloek. So die eerste les hier vandag is, moenie vir jou vrou luister nie. Dis hoe wat ek hier kry, ek weet nie wat lees julle hier in nie, maar nee, wat sê die Here vir hom daar? Is dit deur jou toedoen vervloek? Met ander woorde, jy was 'n slappie gewees, jy was nie 'n leader gewees nie, want ek het vir jou gesê, jy moet leadership vat daar, jy het geweet sy doen verkeerd, en jy het dit laat gebeur anyway. So jy het jou leadership daar laat val, en as gevolg van dit, gaan daar nou gevolge wees, is die aarde vervloek. Okay, wat beteken dit? Hy sê, met swaar kry, sal jy daaruit 'n bestaan maak. Jou lewe lank, die aarde sal vir jou dorings en dussels laat uitspruit, en jy sal veldplante eet. Net deur harde werk sal jy kan eet.
totdat jy, en hierdie is belangrik, totdat jy terugkeer na die aarde toe, want daaruit is jy geneem, stof is jy, en jy sal weer stof word. Met ander woorde, die lewe op aarde gaan moeilik wees, tot en met die oomblik wat jy by daai deur kom, en jy sterf. So hier's 'n oordeel oor sonde, die uiteindelike oordeel is die dood. So, dis moeilik, jou lewe gaan moeilik wees, maar nie net dit nie. Uiteindelik is daar die oordeel oor jou, jy gaan doodgaan. Die mens het sy vrou Eva genoem. Sy was die moeder van al die mense. Daarna het die Here God vir die mens en sy vrou velklere gemaak en hulle het dit aangetrek. Ek dink hierdie is 'n baie belangrike ding wat mense so vinnig kan oorlees. Okay, hulle was kaal, toe is hulle nou skaam, nou kry hulle velklere, maar wie het dit vir hulle gegee? Die Here het dit vir hulle gemaak. Wat vir ons iets wys van die Here se hart oor ons skaamte, oor ons sonde, oor ons seer en die gevolge van sonde op ons lewe, dat hy nie kom met 'n hart om te veroordeel nie, maar dat hy kom met 'n hart om te bedek en te help, né? En toe het die Here God gesê, die mens het nou soos een van ons geword, deurdat hy alles ken. As hy nou maar net nie sy hand uitsteek, kyk mooi wat sê hy nou hier, as hy nou maar net nie sy hand uitsteek en die vrug van die boom van die lewe vat, en daarvan eet, en altyd bly lewe nie. Daar was 2 bome in die middel van die tuin. Net een het die Here hulle verbied van om nie van te eet nie, dit was die boom van kennis, want hy het geweet, as hulle eet van daai boom, dan weet hulle van goed en kwaad, en hy wou dit nie gehad het nie. Sê, hy maak hierdie wêreld vir ons, alles is perfek, ons weet van goed, hy sorteer die ander goed uit, maar dit is waarvan ons moet weet, ons moenie aan daai boom eet nie. Die ander boom is hierdie boom nou, is die boom van lewe, waarvan hy wil hê ons of daai boom kon hulle eet van, want hy het die mens gemaak om vir ewig saam met hom te lewe, maar in daai perfekte situasie. Maar nou dat daar sonde is, nou sê hy, okay, nou ken hulle alles, maar as hulle nou van hierdie boom eet, van die boom van die lewe, dan gaan hulle altyd bly lewe, en ons wil nie dit hê nie. Daarom het die Here God die mens weggestuur uit die tuin van Eden uit, om die aarde te gaan bewerk, die aarde waaruit hy gemaak is, en die Here God het die mens uitgedryf. Hoekom? Om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak. En hoe het hy dit gedoen? Hy het oos van die tuin, het hy gerubs gesit, engele, en ook 'n vlammende swaard, wat heen en weer beweeg. 'n Vlammende swaard wat heen en weer beweeg. Ek hoop regtig dat hierdie skrifgedeelte vandag met jou hart gaan praat. Ek weet dit gaan. Ek weet die Heilige Gees gaan dit gebruik om jou te bless vandag en jou te encourage. Wat sê hierdie woord vir ons? In Genesis 3, toe sonde die wêreld binnekom, was dood die gevolg gewees. Dis die uiteindelike oordeel oor sonde. En as mens dit net so aanvanklik kyk, dan kan 'n geweldige vrees mens beetpak. Omdat mens sien, okay, so ek weet Jesus het gesterf vir my, maar nou het God hierdie oordeel van die dood oor ons gebring. So God veroordeel my sonde, en hy slat my met hierdie ding die dood, en dis nou 'n moeilike ding, want okay, nou het Jesus vir ons gesterf, maar ons gaan nog steeds dood. So baie mense kan met hierdie worstel, en as jy nie die regte perspektief oor dit het nie, as jy nie dit sien deur die evangelie lens nie, kan jy baie vinnig bang word om te dink, die Here wil 'n einde maak aan my. Die Here wil 'n einde maak aan my, want dis tog wat die dood doen, dit maak 'n einde aan ons lewe. Maar vandag wil ek vir jou sê, dis nie net 'n einde nie, dis ook 'n nuwe begin. Dis nie net 'n einde nie, dis 'n begin, en ek wil hê jy moet jou hart oopmaak vir hierdie woord. En ek wil begin met hierdie vraag, het jy al ooit gewonder of die dood nie 'n gawe is van die Here af nie? Het jy al ooit so daaraan gedink? Dat die dood 'n gawe is, 'n geskenk van die Here af. Ek wonder, hoe voel jy oor die dood? As jy dink aan die dood, en ek vra jou, en ek sê die woord dood, wat is jou gevoelens wat jy binne jou kry? Ek wonder of jy al ooit oorweeg het dat dit 'n geskenk is van die Here af, en dat dit uit 'n hart van soveel wysheid en liefde kom om ons te bless, nie om ons seer te maak nie. In die Here se almagtige wysheid en in sy amazing liefde, bepaal hy
dat daar 'n dag moet wees wat ek en jy terug moet keer na stof toe. Hoekom doen hy dit? Nie omdat hy ons veroordeel nie, nie omdat hy ons straf deur die dood nie. Ja, dit is seer, dit is 'n oordeel oor sonde aanvanklik en dit is 'n seer oordeel, maar dit kom uit 'n plek van soveel wysheid en liefde. En hier's hoekom. Want God is 'n pa. En hierdie pa van jou kan dit nie verdra om te sien dat ons in hierdie omstandighede in die wêreld, hierdie gebroke, sondige omstandighede, dat ons vir ewig hier moet bly in hierdie omstandighede nie. Dis hoekom hy daar sê in daai skrifgedeelte. Okay, nou ken hulle van alles goed en kwaad. Nou is daar sonde in die wêreld, nou is daar siekte, nou is daar konflik in families, nou is daar korrupsie, nou is daar steel, daar's moord, daar's al hierdie lelike goed. Wat gaan ons nou doen? En die Here sê wat ons doen is, ons vat hulle uit die tuin uit. Nou moet hulle nie nou aan die boom van lewe eet, dat hulle vir altyd bly lewe in hierdie kondisie nie. Want kan jy jou indink familie, dink gou daaraan, dat in hierdie kondisie waarin ons nou is, in sonde, in seer, in konflik, dink aan iemand soos Hitler. Imagine iemand soos Hitler het vir ewig gelewe, en ons kon nie doodgaan nie, en hy kon niemand doodmaak nie. Hy kon mense net martel, maar daar's nie dood nie. Ek en jy kan nie doodgaan nie. Ons is vir ewig, is ons op hierdie planeet met alles lelik en seer hier, met mense soos Hitler vir ewig. Imagine hoe sou die lewe gewees het. En wat die Here hier sê is, ek soek nie dit vir hulle nie. Dis nie my droom vir hulle nie, so ek gaan daai stop. En hy bless ons. Dis 'n genadegawe, die dood. Sê ek gaan 'n einde maak aan hierdie situasie. En dis die eerste deel van die blessing, is om 'n einde te maak aan ons seer. Om 'n einde te maak aan die lyding hier, om 'n einde te maak aan hierdie situasie wat hy sê, julle gaan werk en julle gaan stres en dit gaan moeilik wees en huwelik gaan moeilik wees, alles gaan moeilik wees tot die dag wat hy ons bless met daai deur. En hy maak 'n einde aan alles seer en hy maak 'n einde aan ons trane. Maar dis nie al wat hy doen nie, want God is nie net die God van eindes nie, hy is die God van nuwe beginne. En hier's waar Jesus inkom. Imagine as hy net 'n einde gemaak het en hy het net die dood ingebring. Dan ek en jy gelewe vir average 70 jaar, 80 jaar, daar gaan ons dood, nou is ons weg. Of ons gaan hel toe. Maar het jy jouself ingedink om weg te moet wees, net weg. Sluit gou jou oë, druk gou jou oë so hard toe as wat jy kan en imagine net pik swart soos jy's weg, jy bestaan nie meer nie. Dis onmoontlik om te doen. Want selfs al druk jy jou oë toe, is jy hoor goed en jy het sintuie, jy's hier, jy lewe, jy ervaar, dis mens wees. Maar het jy al ooit gedink daaraan om net as die Here in sy kwaad net gesê weg en ons is nie meer hier nie. Jy kan nie meer voel nie, kan nie meer lief hê nie, jy kan nie meer liefgehê word nie, hoe bad sou dit moes wees. En imagine dit is waar die dood gestop het. Dit sou nog steeds tot 'n mate 'n blessing gewees het. Ons gaan nie getorment word vir ewig nie. Weg. Klaar met die sleg, maar dis nie God se plan nie. Sy hart is ek wil vir ewig by jou wees. Ek wil hê jy moet vir ewig by my wees en ek wil hê die droom wat ek vir jou gehad het van die begin af, ek wil hê dit moet realiseer. So ja, die dood maak 'n einde aan ons seer hier, maar is ook 'n nuwe begin deur Christus. Want toe kom Jesus aarde toe. Hy leef die lewe wat ons nie kon leef nie, ook op pad na hierdie deur toe. Hy gaan deur die deur van die dood, maar hy sluit hom oop van die ander kant af. Hy sluit hom oop van die ander kant af, dat die deur nie net 'n dooie stoppunt is nie, dis nie net 'n einde nie, maar is 'n nuwe begin, want hy wag by daai deur en sê, die dag as jou tyd kom, gaan ek hierdie deur vir jou oopmaak, en jy gaan deur die deur loop, dit word nou net 'n deurgang na die ewige lewe, na 'n nuwe begin, na dit wat ek nog altyd oor jou gedroom het, dat dit gaan plaasvind. Hoe amazing is dit? Hè? Dat mens so daarna kyk en besef, die dood is 'n blessing. Die dood is 'n gawe, dis seer, maar dis 'n gawe wat God ons gee, om in sy wysheid en liefde te deel met hierdie situasie waarin ons self bevind in hierdie wêreld, in hierdie gebrokenheid.
om ons nie net weg te vat nie, om nie net te sterf nie, maar om op te staan en vir ons 'n nuwe begin te gee. Laat ons vir ewig saam met hom kan lewe. Ek onthou op college het my dogma proffie het geskryf hieroor oor die dood en hy het gesê daar moet 'n gesonde haat in elkeen van ons wees vir die dood. Want die dood was nooit God se plan nie. So daar moet 'n gesonde haat wees vir die dood, maar saam met dit en meer as dit amper, moet daar 'n gesonde liefde wees vir die dood. Omdat ons sien dit is deur die dood wat ons hemel toe gaan. Almal van ons wil hemel toe gaan, almal van ons wil by die perfekte wêreld uitkom, niemand van ons wil doodgaan nie, en daar moet tog iets in ons wees wat sê, ek smag na daai dag wat ek kan hemel toe gaan. En as jy dit sê, eintlik, sonder dat jy dit weet, sê jy, ek smag om dood te gaan, want dis al hoe jy daar kan kom. Dis soos om te sê, ek smag om by Durban te kom, ek wil net nie ry nie. Ek wil net nie by die lughawe uitkom nie, of ek wil net nie op die pad, ek wil nie op 'n teerpad wees nie. Nou sit jy net daar by die huis. Ons moet deur hierdie deur gaan. En ons moet met boldness na hierdie deur toe leef om te weet, dis nie 'n stop nie. Dit gaan my nie stop nie. Dit gaan net een ding doen, dit gaan die seer wegvat. Dit gaan alles wegstrip wat nie moes gewees het nie. En dan gaan dit vir my, alles wat ek moes gehaat het, gaan dit vir my bygee. Dis hoekom die Bybel heel aan die einde vir ons sê, wat moet ons ultimate gebed wees? Kom Here Jesus, kom. Die beste ding, besef jy dit, wat nou kan gebeur, is as Jesus terugkom, nou, in hierdie oomblik. En ek dink as mense 'n wanpersepsie het van die hemel, en van God se hart, dan leef jy weg van hierdie deur af. En dis soos die ou wat, wie se pa of se ma vir hom sê, as ek nou vir Josh byvoorbeeld sê, Jesus, weet jy wat gaan ons in die hemel doen? Ons gaan sing en ons gaan dit, en hulle dink, o, hemel, en hulle sê vir die Here, asseblief, u kan my kom haal, net nie nou nie, want ek wil nog rugby Joel, want hulle, dit creëer daai mindset dat lewe op aarde is lekkerder as wat dit gaan wees in die hemel. Die lewe in die hemel gaan boring wees. Ons gaan daar rondvlieg soos engeltjies, hierdie vet engeltjies met die vlerkies en op harpe speel. Daar's baie van daai wat hierdie kerk geskep is in mense se koppe, asof ons die hele tyd daar gaan sit en na 'n preek luister. Maar die Bybel sê, niemand gaan meer preek in die hemel nie. Gaan ons wil sing? Obviously gaan ons wil sing, maar ons gaan so vol joy wees, ons gaan lewe, ons gaan leer, ons weet nie alles wat ons gaan doen nie, maar ons weet wat God se hart is. En omdat ons weet wat God se hart is, dit is soos kids, as jy 'n hart het vir jou kids, en jy het hulle al surprise, 'n paar Kersfeeste of 'n paar verjaarsdae, dis nie eers dat hulle jou alles hoef te sê, presies wat jy vir hulle moet koop en doen nie, hulle weet. Like, you've got this. My ma en my pa, hulle gaan dit special maak, because they love me. En ek wonder of jy so voel oor die Here en die dood. Dat daai dag gaan so special wees. Want hy gaan dit so special maak vir jou, en dit gaan net hierdie wow surprise wees, as jy by hom aankom, en hy ontvang jou daar. Nie net vir daai dag nie, maar dit is so belangrik om God se hart te ken in lig van die dood en in lig van hierdie deur, dat ek en jy nou, hier waar ons nou is, weet, hy's lief vir my, hy's met my. Hoekom het hy dit gedoen? Sodat hierdie deur kan oop wees van versoening, dat ek by hom kan wees en hy by my. En dis 'n verhouding wat vir ewig gaan aanhou. En ja, as ek eendag in die hemel is, gaan dit na 'n ander level toe gaan wat ons nou nie eens kan fathom nie. Maar terwyl ek hier is, daai verhouding gaan vir ewig aanhou. Ek leer die tieners dit ook. Hierdie verhouding gaan vir ewig aanhou, maar hy begin nou. Hy begin nou. En Jesus, toe hy sterf aan die kruis, maak hy nie net die deur vir ons oop, laat ons eendag kan hemel toe gaan nie, maar dat die Heilige Gees deur daai deur nou aarde toe kan kom, en dat ek en jy 'n deur word waardeur hy kan lewe. Dat ja, eendag gaan hy my trane wegvat as ek deur daai deur stap, maar vir nou kom hy eers hierdie kant toe deur daai deur, hy's by my, hy's in my, hy wil in my werk, so hy weet ek het staf hier wat nie lekker is nie. Hy weet daar's gebrokenheid, hy weet daar's trane hier binne my, en hy wil nou al genesing bring hier. Alles gaan nie perfek wees nie, maar hy kan begin om goeders nuut te maak, hy kan om begin om met goeders te werk, soveel so dat jy 'n deur word, waardeur hy kom skyn, sy liefde,
dat jy ander mense se trane kan afdroog. Dat jy vir ander mense hoop kan gee, deur die boodskap van versoening, deur die evangelie, deur hierdie amazing waarheid om te sê, ons gaan nie vir altyd hier wees nie. Ons gaan nie vir altyd met hierdie goed stoei nie, en al stoei jy met hierdie goed, bepaal dit nie wie jy is nie. Moenie laat daai goed jou definieer nie. Kom luister hier, wat sê die Here oor jou? Kom kyk hoe voel hy oor jou. En is dit nie amazing nie, dat ons lees hier in Genesis 3, duisende jare later het Jesus eers gekom en gedoen wat die Here daar gesê het hy wil doen. Maar ons sien al sy plan daar, ons sien al sy hart daar. Is ek soek jou by my. Ek wil jou nie kom veroordeel nie, ek wil bedek. Ek wil hierdie situasie uitsorteer en ek gaan 'n plan maak. Die dood was nie my oorspronklike plan nie, maar is nou deel van my nuwe plan om alles nuut te maak. Dit gaan jou nie stop nie. Dit gaan jou nie keer nie. My plan vir jou gaan nog steeds wees. En as jy dit weet, en jy weet dat jy weet, die Here het dit reeds gedoen vir ons, man, dan moet jy met 'n ander boldness lewe. Dan moet jy voluit lewe. Dan weet jy mos, hier's geen issue hier op aarde wat jou lewe definieer as verby nie. As klaar, as jy het nie 'n purpose nie, jy is nie belangrik nie, jy is nie kosbaar nie, jy is nie waardig nie, daar's niks wat jou so kan kom definieer nie, want dan sê jy, daai ding is groter as die bloed van Jesus. Niks is groter as wat Jesus vir ons gedoen het aan daai kruis nie, niks nie. En ek wonder of jou hart oop is, met daai boldness om te sê, yes, lewe is tough, let's be real, die lewe is moeilik. Maar die Heilige Gees sê, maar jy's nie alleen nie. Want ek kom deur daai toe, Jesus daai deur oopmaak, jy gaan eendag deur hom stap, maar ek het al klaar deur hom stap na jou toe. Ek is nou by jou om te sê, kom ons sort hierdie goed uit. Jy hoef dit nie alleen te doen nie, ek wil jou help. Ek wil nou in jou hart kom vat. Dis baie interessant en mens sien weer eens God se hart daarin. Jesus se hart is so amazing. As jy die Bybel oopmaak, dus T.D. Jakes het een keer gesê, many people know God's head, but they don't know God's heart. Baie mense probeer die Bybel bestudeer soos om feite en teorie en studies te maak van die Bybel, in plaas van net te sê, wat's God se hart hierso vir my? En as jy Openbaring lees, een van die grootste studies en kontroversiële boeke amper, want soveel teoloë beklei oor al die goed, ek dink hulle beklei soveel oor kopgoed, dat hulle mis net die hart van die Here. En een van die maniere hoe jy die hart van die Here in Openbaring sien is, die Here vertel ons nie alles wat in die hemel gaan wees nie. Hoekom nie? Ek dink omdat ek en jy kan nie verstaan van perfektheid nie, volmaaktheid. Ek en jy kan dit nie verstaan nie, want dis nie ons realiteit nie. Ons realiteit is totaal onvolmaak. Ek en jy is onvolmaak, die lewe is onvolmaak en gebroken. So hy kom en hy vertel ons dit op 'n manier van die hemel, dat ek en jy kan relate. 'n voorbeeld hiervan is in Openbaring 21 vers 4, net hierdie een versie. Dit sê, wat gaan hy doen? Hy sê, ek gaan kom en hy sal die trane afdroog. Dit sê, die dood sal nie daar nie meer wees nie. Kyk hierso. Ook leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie. Al die goed waarmee ek en jy kan relate. Die dinge van vroeër het verbygegaan, al daai seer, al daai moeilikheid, verbygegaan. En wat sê hy, wat gaan hy doen? Kyk, maak alles nuut. Dis my doel. Dis my doel met hierdie gawe, wat ek weet dit maak seer. Weer is nie die beste manier hoe jy wou op 'n aeroplein gegaan het, en dan land ek jou daar in die hemelse airstrip. Dit gaan nie so gebeur nie, as gevolg van sonde, daar's gevolge, hier so dit gaan gebeur. Maar sien net my hart hierin. As die Here ons moes vertel van alles hoe die hemel gaan wees en die perfektheid en die volmaakte daarvan, sou dit wees soos om vir 'n blinde persoon te vertel wat blind was van jongs af van kleur. Al die kleure in die wêreld, hulle kan dit nie verstaan nie. Ek en jy sou dit nie verstaan nie. En hy kom en hy sê, luister, jy relate met hierdie goed, né? Pyn, trane. Eendag as jy in die hemel is, het gaan alles weg wees. So kom ons maak hierdie persoonlik gou, soos ek afsluit vanoggend. Wat is dit in jou lewe op hierdie oomblik wat jou laat voel, ek wens hierdie was weg, ek wens my realiteit was anders? Nou, C.S. Lewis, hy sê dit so, if I find in myself a desire which no experience in this world can satisfy, the most probable explanation is that I was made for another world. Wat is dit
in jou op hierdie stadium wat jou laat voel, hierdie maak seer, hierdie veroorsaak trane by my. Partykeer sien niemand dit nie. Partykeer is dit as ek my kop op die kussing lê, partykeer is dit as ek alleen in die kar ry, maar hierdie ding, dit werk nogals in my en op my. Dis 'n gewig binne my, ek dra swaar aan dit. Wat is daai ding? Jesus sê vir ons, eendag gaan daai nie meer daar wees nie. Ek gaan dit wegvat. Jy gaan nuut gemaak word. En hoe gaan ek dit doen? Deur die dood. Deur die dood. Ek gaan jou wegvat hier. Ek gaan jou vat na jou ewige huis toe. Jy's nog nie by die huis nie. Weet jy dit? Jy's nog nie by die huis nie, jy's op pad huis toe. Hierdie is net 'n stasie. En vanoggend, soos ek afsluit, wil ek jou vra, wat is dit in jou lewe wat jy dalk vanoggend wil sê, Here Jesus, kom help my asseblief met die ding. Ek struggle met dit. Hierdie deel van sonde, hierdie deel van die seer en die gevolge van die lewe, hierdie kant, dis moeilik vir my en ek stoei met dit en ek voel ek verdrink met dit, ek voel moeg om hierdie battle te fight, ek het net u hulp hier nodig. Hy wag net vir daai gebed. Dis sy hart om mense te help. En soveel mense vra net nie. En vanoggend gaan ons hom vra. So ek wil vra net daar waar jy sit om jou oë te sluit, dan wil ek vir jou bid. Here Jesus, ons erken die realiteit van gebrokenheid, die gevolge van sonde. Ons sien dit oral om ons, maar ons sien dit ook as ons in die spieël kyk. Ons sien dit ook binne in onsself. Ons sien dit in ons eie huise. Sien dit op die nuus as ons na die oorlog kyk. Alles kom tot op 'n punt, tot op daai groot dag wat u gaan terugkeer om alles nuut te maak. Maar Here, tot dan is ek nog hier en ons is nog hier. En hier is dit moeilik. En hier maak seer. En u sien elke hier in hierdie vertrek vanoggend. U sien elke battle, u sien elke stukkie gebrokenheid, u sien elke ding wat ons moeg maak. En vanoggend gee ons dit vir u en ons sê, Here Jesus, ons sien u hart, dat u dit wil wegvat van my af, eendag in totaliteit, en as gevolg van dit, dat ek dit glo, weet ek u is nou hier, en u wil my help met hierdie ding. Ek weet u wil my nie alleen hierdie las laat dra nie, so ek vra u asseblief kom help my, kom in my lewe in. Miskien sit hier iemand hier vanoggend en Here, hulle is ver van u af. En as hulle eerlik moet wees, sal hulle sê, Jesus, ek wil my saak met die Here regmaak vandag. Here, mag hulle hoor dat daar's niks wat hulle kan doen om dit reg te maak nie. U het reeds alles gedoen. En al wat hulle moet doen is net sê, kom in, Here. Want u staan reeds by die deur en klop al lankal. Mag hulle oopmaak. Gaan nou in, Here. Druk hulle vas. En laat hulle u hoor, Heilige Gees, vir hulle fluister. Ek het nie gekom om jou te veroordeel nie. Ek het gekom om jou te red. Ek het gekom om saam met jou hierdie pad te stap. Ek het gekom om jou uiteindelik te lei deur die dood na die ewige lewe wat ek nog altyd oor jou droom, dat jy vir ewig by my kan wees. Ek soek jou, ek soek jou, ek soek jou. Mag hulle dit hoor vanoggend en ja sê. Ons dankie vir u hart, dankie vir hierdie woord, dat ons na die begin van die Bybel toe kan gaan. 'n Woord wat duisende jare oud is, dit kan oopmaak, reg in die begin van die mensdom, en geïnspireer wees. Nie deur iets wat iemand met 'n slim kop geskryf het nie, maar net deur u hart, om te sien dit wat u wil hê. En dis nie 'n maklike antwoord vir al ons probleme nie, maar dis 'n antwoord wat ons vul met soveel vreugde en vrede, want dis 'n antwoord wat ons nodig het. Vir ons eendag en vir ons nou. En ons sê vir u dankie daarvoor, Here, dat ons weet, ons kan so lewe, met die wete dat u met ons is. En dat die God, die almagtige God wat alles gemaak het, voel so oor my. En selfs goed wat dalk moeilik is, het hy gedoen vir my eie beswil in sy absolute wysheid en liefde.
Dankie dat ons daai perspektief vandag kan kry. Kom plant dit in ons harte en help dat ons dit so kan water, dat ons met daai geloof kan lewe, met daai boldness kan lewe en dat dit tot oorlopends toe kan gaan na ander mense toe in ons lewe, dat ons die evangelie, hierdie boodskap van versoening gaan verkondig, want dit is ons missie op hierdie aarde. Ons is u kerk, u familie, u span en u stuur ons uit. Ek het u so lief. Ek sê vir u dankie. Ek bid dit in die naam van Jesus en ons sê saam. Amen.